Vader, ons loof U naam. Here, ons loof en ons verheerlik U. Dankie dat ons kan weet U is by ons. Dankie Here dat ek en Samuel 2 in hierdie gebou 2 of meer sê U woord en U is by ons. U is saam met ons. Ons prys U daarvoor. Dankie Heilige Gees dat U hier is. Ons eer U daarvoor. Amen. Geliefdes, ons het verlede week vir mekaar gesê dat die Here wil waarlik ons aandag daarop vestig dat ons moet uncompromising, nougeset, absoluut onverzettelijke, beginselvaste geloof hê in Vader Jesus en Heilige Gees. En nou is dit nog belangriker as verlede week, want intussen tyd het Mike Pence, die vice-president van Amerika, een Evie de Klerk getrek op Amerika. Die duivel is, soos die ou mense gesê het, nou nie net los nie, hy is in beheer. Een goeie voorbeeld is, Twitter het Donald Trump sy Twitter-account gestop, en nog baie ander dinge. Daar is ander goed wat die media, CNN, wil Fox News toemaak. So is daar baie dinge wat nou aan die ontwikkel is. Maar ons moet vir mekaar soveel belangriker dan nou sê. Ons moet glo. En ons kan geen kompromie met enig iets of iemand anders te aangaan nie. Ons is kinders van God. En beginselvast moet ons glo in God en sy woord. 66 boeke in die Bybel. Ons moet het glo en ons moet het verklaar. Die wonder is, wat ek eers vir u dan nou wil sê is dat Yeshua Jesus ons Here is, maak nie saak waar ons bevind en in watter moeilikheid ons bevind nie. Yeshua is by ons. Elke een van ons wat geregverdig gemaak is deur ons geloof in Jesus, hy is saam met ons, hy is met ons, hy is vir ons en hy is in ons. Maak nie saak wat wie sê of doen nie. Daarom kom ons sê net as 'n vinnige voorbeeld vir mekaar. Die eerste 5 boeke in die woord is die Torah. Dit is Genesis tot Deuteronomium. Nee. En Genesis vertel vir ons baie duidelik dat Jesus is Genesis 3 vers 15. Hy is daar, Yeshua is daar. Hy is die saad van die vrou wat die kop van die vyand vermorsel. In Exodus is Yeshua die offerlam, die lam sonder enige gebreke, die lam wie se bloed aangewend word aan die deurposte. Yes, in Egypte aan die deurkusyne en deurposte van hulle huise, maar aan die deurposte van ons harte, van ons lewens, van alles. Hy beskerm ons. In Leviticus is Yeshua die hoëpriester. Die Hebreërskrywer beskryf hom so mooi, Hebreërs 4, 14 en 15. Hy is die hoëpriester, die seun van God wat deur die hemele gegaan het. Hy is die een vers 15 wat met ons medelee het. In die volgende een in Numeri sê dat Yeshua is vir ons. Hy is die vuurkolom in die nag en hy is die wolkolom in die dag. Hy is die een wat ons lei en ons beskerm, of bevind ons in die woestyn. Hy is die een wat ons vooruit gaan. Hy is die een wat saam met ons gaan. En dan in Deuteronomium 18 vers 15 sê so mooi, dat Moses sê, hy sê daar gaan een profeet kom. En hy is 'n profeet soos ek. Maar God gaan hom, die Here God, Yahweh Eloheinu, gaan hom vir julle verwek en na hom moet julle luister. Hy is die een na wie ons luister. Daarom kom ons en ons verklaar, ons glo en ons luister na die woord van God. Die woord is waar. Ons luister nie na enige mens wat vir ons wil kom vertel dat die woord 'n maar of 'n omdat of 'n miskien. Nee, die woord is waar. Ons moet dit besluit. Dit is 'n besluit wat ons elkeen moet maak. Ons het verlede week vir mekaar gesê, Daniel 3, en gaan lees het weer 'n slag, Daniel 3, Sadrag, Mesag en Abednego, het eenvoudig standvastig geglo, dat hulle God is nie net in staat om hulle te red nie. Hy is ook die een op wie hulle kan vertrou, en op wie hulle kan glo, en om hom te glo en hom te vertrou en glo dat hy die een is wat red, is veel belangriker as jou eie veiligheid. Dit is veel belangriker as om kompromie aan te gaan met ongeloof, kompromie aan te gaan met vrees, en 'n kompromie aan te gaan oor die opinies van mense. Nee, hulle het letterlik die vuuroond gekies, 'n oond wat 7 keer warmer is. Nou, dit lyk of ek ook nou in hom is soos wat ek sweet, maar hulle het daar die vuuroond gekies. Julle sien, die beloning wat hulle ontvang het, was bo natuurlik groot.
Hulle het daar in die vuur woont, het hulle nie die bonatuurlijke redding, beskerming, hulle is in die vuur, maar hulle is beskerm van die vuur. Hulle, die bande waarmee hulle vastgebind het, is nie het losgegaan het nie. Nee, hulle het veel meer daar ontmoet, met meer te doen gekry. Hulle is nie net bevry van die vuur nie, maar hulle het van aangezicht tot aangezicht gekom met Yahweh se volle redding, met Yeshua Jesus, die Seun van God. In die gevaarlikste, in die wreedste, in die onmoontlikste omstandigheid, het hulle nie net die liefdevolste persoon nie, maar liefde self ontmoet. Jesus, ons Here. Yeshua, hulle het hom van aangezicht tot aangezicht ontmoet. Julle sien, ons woon in 'n wêreld wat nie net toenemend, soos ons verlede week gesê het, nie 'n vriend van God is nie. Nee, hierdie wêreld is lynreg teen hom en wil alles van hom en oor hom wil hulle vernietig, hulle wil dit stop. Of hulle wil dit so verdraai dat jou geloof niks beteken nie. Dat jy eenvoudig teen die woord van God kies. En die hoofrede hoekom hulle teen God en sy woord is, is omdat hy, soos wat God self deur sy gees getuig in sy woord, en deur elke kind van hom, wat 'n ware kind van hom is, 'n ware gelowige is, iemand wat nie kompromie aangaan nie, maar die woord glo, getuig die woord en sy kinders, sy ware kinders getuig, dat hy is die enigste God. Niemand kan met hom vergelyk word nie. Gaan lees 2 Samuel 7:22. Gaan sien in Johannes 17:3 Jesus sê: "U is die enigste een. U is die enigste God. Daar is geen ander God soos hy nie." En natuurlik, Yeshua Jesus is die enigste weg, die waarheid en die lewe. Dis die enigste manier om in 'n persoonlike, intieme verhouding met Vader te leef, is deur Yeshua. En dit is hoekom die wêreld en die gees wat agter hulle en in hulle is, dit is hoekom hulle ons so haat. Dit is hoekom hulle ons so haat. Daarom kan ons nie, ons moet daai besluit neem, in die gees, nie uit eie krag nie, moet ons daardie besluit neem, dat ons sal nie kompromie aangaan nie. Ons sal nie kompromie aangaan met ons belydenis van ons mond, en met ons, baie belangrik, met ons lewenswandel nie. Nee, ons leef nou meer as ooit in 'n tyd, waar ons moet aantrek die wapens van die lig. Ons moet die Here Jesus Christus aantrek. Ons self letterlik soos met 'n kleed moet ons Here aantrek. Julle sien, Jesus moet nie net soos 'n jas wees wat jou netjies pas nie. Maar jy moet onthou, hy is die jas wat jou pas, wat jou skoon was, wat jou kind van God maak, wat jou, dit vir jou en my moontlik maak, om Hebreërs 10:19 en 4:16 met vrymoedigheid in sy teenwoordigheid te kan kom. Prys sy naam, prys sy naam. Romeine 13 vers 11 tot 14 sê, boonop ken julle die bestemde tyd, dat die uur reeds daar is om uit die slaap wakker te word. Ja, ons verlossing is nou nader. Ons verlossing is enige tyd, kan Yeshua ons kom haal op die wolke. Prys sy naam. So amper die laaste deel van vers 12 sê, kom ons doen dan afstand van die praktyke van die duisternis en trek die wapenrusting van die lig aan. Met ander woorde, beklee jou, trek die wapenrusting van die lig aan. Ons is nie van die duisternis nie. Gaan lees bietjie in 1 Johannes 1 hier van vers 4-5 af, gaan lees daai gedeelte. Hy sê vers 13, kom ons leef betaamlik, soos in die dag, nie met gevyf en dronkenskap en ontug en losbandigheid, risie en afguns nie. Nee, vers 14, maar beklee julle met, of trek aan die Here Jesus Christus, en maak nie voorsiening vir die vlees vir begeertes nie. Met ander woorde, wat ek graag wil hê jy moet hoor, ons moet met absolute beginsel vaste, absolute beginsel van sy standvastige geloof, moet ons sê, ek glo dat Yeshua die Here is, ek glo dat hy die weg, die waarheid en die lewe is, ek glo dat ons Vader, Yahweh, wie ons aanbid, ons Elohim is die enigste Here, ek glo dat die woord waar is, wat sy sê, Shema Yisrael, Yahweh Eloheinu, Yahweh Egach, luister Israel, die Here jou God is die enigste Here, ek glo dit absoluut. En ek moet besluit, ek glo dit. Daarom bekleed my met Christus. En soos wat ek hom soos 'n kleed aangetrek het,
Daar het so woon ek in hom, met hom bekleed. Ek leef als een voorbeeld voor gelovig en ongelovig, voor hulle wat van my hou en hulle wat my haat, leef ek als een voorbeeld van die goedheid van die Here. Ek leef een voorbeeld, maar ek hou nie my mond stil omdat ek bang is nie. Ek praat, ek getuig, ek vertel. Galasiërs 3:26 sê, want deur die geloof is julle allemaal kinders van God, deur die geloof, in Christus Jezus. Vers 27, want julle wat julle in Christus gedoop het, het Christus soos 'n kleed aangetrek. Ons trek hom aan soos 'n kleed. 1 Tessalonisense 5:8 sê, maar laat ons wat in die dag is, weer eens, hoor jy, ons is nie in die nag nie, ons is nie in die duister nie, ons is kinders van die lig. Ons trek die lig aan, maar laat ons wat van die dag is selfbeheerst wees, bekleed met die borsplaat van geloof en liefde, en as helm die hoop as verlossing. Ek wil graag afsluit deur saam met jou te bely wat Paulus sê, dit is so bekend, maar kom ons bely dit. Paulus sê so mooi, en ek wil dit uit my hart uit saam met jou sê, Filippense 3 vers 8, inderdaad, reken ek alles as 'n verlies, met ander woorde enig iets wat ek enigs, ergens is 'n graad sertifikaatjie of iets, niks is belangrik wat ek ooit bereik het in my lewe, dit is 'n verlies, ter wille van die uitnemendheid daarvan, om Christus Jesus my Here te ken. Ter wille van hom, het alles vir my 'n verlies geword, en beskou ek dit as vullis, sodat ek Christus as wins kan verkry en in hom bevind te word, vers 9, met die geregtigheid deur die geloof in Christus, vers 10, en sodat ek Christus kan ken, die krag van sy opstanding, die verbondenheid met sy lyding. Dit is ongelukkige frase wat dalk vorentoe vir ons 'n groter werklikheid gaan word, dat ons werklikwaar sal besef, wat is die verbondenheid, die gemeenskap wat ons met Yeshua het in sy lyding, deur aan sy dood gelykvormig te word. Laaste deel van vers 12, ek streef daarna om dit my eie te maak, omdat Christus Jesus my reeds sy eie gemaak het. Vader, ek wil U kom prys en eer, en ek wil elke persoon wat na hierdie ding kyk, wil ek kom seën in die naam van Jesus, kom toemaak met die bloed van die offerlam, kom toemaak en kom bekleed met Christus. Vader, ek prys U dat ek elke een van ons kan weet, ons het die seun van God binne in ons, Yeshua Jesus. Ons het hom wat die kop van die vyand vermorsel, lewe binne in ons. Hy is die een wat ons hoëpriester is, vir ewig en vir altyd. 'N hoëpriester wat deur die hemele gegaan het, Yeshua Jesus. 'N hoëpriester wat absoluut met ons medelee het in elke proses in ons lewens. Hy is die wolkkolom wat ons vooruitgaan, die vuurkolom in die nag en die wolkkolom in die dag. Hy lei ons deur elke woestyn waar daar kan wees. Yeshua Jesus is die profeet na wie ons luister. Ons luister na hom, ons kom verklaar het. Ons luister na sy woord en ons vat dit en ons sê, geen woord van U Here sal in my lewe onverrigte sake terugkeer nie. Ek prys U daarvoor. Ek loof U Vader vir U goedheid en U genade en U liefde. Dankie Here dat ons die totale shalom kan vat. Ons vat U absolute voorspoed. Ons vat U genesing, U gesondheid, U heelheid. Ons kom neem dit in ontvangs. Ons lam wat nodig het, dit is die Griekse woord om dit te vat, om dit te neem, om dit te aanvaar. Ons vat die shalom, die genade op genade, Johannes 1 vers 16. Ons kom vat dit en ons sê dankie Here, dat ons U kan ken. Dankie dat ons kinders kan wees van God. Alles verander, die wêreld verander, mense verander, maar Here, U verander nooit. U is die ware enigste God. Ons eer U daarvoor. Ons loof U naam, Vader, in Jesus se naam. Dankie Heilige Gees. Dankie Here. Amen. Amen.